in vers 1 en vers 3. Vers 1 en vers 3 bring lof aan die Vader. Kyk soos die oë van die knegte is op die hand van hulle heer, soos die oë van die diensmaagd is op die hand van haar meesteres, so is ons oë op die Here ons God, totdat hy ons genadig is. Genade vir u en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons lofgesang is gesang 2, die tweede gesang. Daarvan sing ons die enkele vers gesang 2, verhoogde Heiland, bind ons saam. En van Psalm 25 gebruik ons die derde en die vierde vers. Vers 3, dink aan my mededoe as ek biddend voor u pleit. En vers 4, God is goed in al sy handel. Ons gaan na die wet van die Here, soos ons dit vind in Exodus hoofstuk 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie.
Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is. Met vaste vertroue in die woord van onze Here Jesus Christus, dat as ons sonde bely, hy getrou en regverdig is om ons die sonde te vergewe, verkondig ons die vergifnis van sondes in sy naam. Verkondig ons dat hy ons die Heilige Gees leer, dat daar geen veroordeling is vir die wat in Christus Jesus onze Here is nie. Maar die woord bekragtig ook dat die toorn van God rus volkome op diegene wie in onverskilligheid bly voortlewe. Ons nader tot God in geloofsbelijdenis, en jy bely met my saam in die ark in die volgende woorde. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onze Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus aan kruis gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaan het, maar op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees, en in ewige lewe. Amen. Amen.
genade, kan ons hand en hart ophef tot U. Omdat ons weet, deur die Heilige Gees, dat U ons nooit sal verlaat en ons nooit sal vergewe nie. Dat U nie sal toelaat dat die vyande oor ons triomfeer en oor ons skande lag nie. Ja, Here, U verlaat ons nooit, want U is trou. Dis U wese, dis U woord. Dankie dat ons vanoggend ook hier in die huis met mekaar mag wees. En U is sonder Here en vir die uitsluitlike doel dan ook, om na U woord te luister. U woord is die lewe, dit is die lig, dit is die brood vir ons. En dankie dat ons daarop kan reageer, gelei deur die Gees, in sang en gebed en belydenis. U was goed vir ons in die week. U het vir ons gedra met gesondheid en met krag. Maar ons kan nie ook anders as om te dink aan hulle by oop grave gestaan het. Sy harte seer is. Ons vra dat U vir hulle sal aanraak en vir hulle sal salf soos U alleen dit kan doen. En môre en oormôre is vir ons onbekend, dis 'n nuwe week. Maar vir U is dit bekend. En wat ook al op ons pad kom, dis ons gebed, Here, dat U stil en binne in ons sal voorberei vir alles wat mag kom. Nie in angs en in spanning nie, maar in geloofsvertroue. Baie dankie, Hemelse Vader, dat U vir ons ook sorg en versorg na die tydelike. As ons buite rondom ons kyk, sien natuur die mooi, die gewilligheid van die natuur in reaksie. Dan staan ons in verwondering. Ons kom in aanbidding. Maar dan doen ons ook in die plekke waar dit nog droog is, waar dit nie gereën het. En droge tuistere plekke waar dit gereën het, waar dit nog tyd vat vir die natuur om by te kom. Maar dankie, Here, dat U ook in hierdie tyd ons harte opgemaak het. Ons as mense weer bewus gemaak het van mekaar. Dat ons hand kon uitsteek en kon uitreik na ander. Dat ons daarvan bewus kon word dat ons is nie al nie. Die lewe draai nie net om ons nie. Maar 'n mens is mens tussen mense. Vandag is die gebed van ons hart, dat U met die Gees deur hierdie land sal trek, dat U herlewing sal gee, Here. En dat U ook deur die Gees sal werk in diegene wat U nie ken en nie wil ken. Dat hulle wil gebuig sal word na U wil en na U welbehaag. Seën ons nou by die lees en die verkondiging van U woord, dat dit U welbehaaglik mag wees, tot die eer en die verheerliking van U naam, om Jesus Christus ontwil. Amen. Gemeente, ons blaai na Romeine hoofstuk 1. Romeine hoofstuk 1. En ons lees die eerste 7 verse. Romeine 1 vers 1 tot en met vers 7.
Paulus, 'n diensknegt van Jesus Christus, 'n geroepe apostel, afgesonder tot die evangelie van God, wat hy tevore beloof het deur sy profete in die heilige skrifte, aangaande sy seun wat gebore is na die vlees uit die geslag van Dawid, en na die gees van heiligheid met krag verklaar is as die seun van God deur die opstanding uit die dode, Jesus Christus ons Here, deur wie ons genade en die apostelskap ontvang het, om geloof gehoorsaamheid te verkry onder al die heidene ter wille van sy naam, onder wie julle ook is, geroepenes van Jesus Christus. Aan al die geliefdes van God, die geroepe heiliges wat in Rome is, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Tot sover. Vers 1, Paulus, 'n diensknegt van Jesus Christus, 'n geroepe apostel, afgesonder tot die evangelie van God. Die Here Jesus Christus kom en op 'n vraag leer hy ons om te bid. Onse Vader wat in die hemele is, laat die naam geheilig word, dat die koninkryk kom, laat die wil geskied soos in die hemel net so ook op die aarde. God is die Al. Hy is die ewige, voordat er nog enige iets geskape was hy. En is hy, en sal hy wees tot in alle ewigheid. Onbegryplik, afhanklik. Hy het nie nodig om aan enige iemand verantwoordelik. God is God. En in vanmôre se gedeelte kom 'n mens, geskape wese van God, want hy het nie net die hemel en die aarde gemaak nie, maar hy het ook mense gemaak aan sy beeld en aan sy gelykenis. Mense wat geval het in sonde, wat hy nie weggegooi het nie, wat hy nie verlore laat gaan nie. En soos die woord vir ons sê, hy laat nooit vaar die werke van sy hande nie. Hierdie man kom, en hy stel hom bekend. Maar hierdie bekendstelling is ook 'n belydenis. Dit is 'n belydenis van die werking van God. Daarom, broers en susters, as God in 'n mens nie werk, is alles te vergeefs. Die prediking kan dag en nag uitgaan. Jy kan 24 uur met iemand sit met die Bybel en gesels en praat. Maar as God nie in daardie hart werk, is alles te vergeefs. En daarom is dat dan ook na die heerlikheid van God se verkiesende genade. Hy is vry om te kies wie hy wil. Hy is vry om te laat in hulle sonde wie hy wil. Want almal het gesondig, dit sal die apostel later ook skryf. En dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En God sou regverdig wees as hy almal verdoem het. Maar hy is vry, omdat hy die pottebakker is, om die klein te maak wat hy wil. En soos die woord vir ons sê, sommige tot eer van sy naam, en sommige tot oordeel. Hy is vry. Nou kom die apostel, en die heel eerste sê, Paulus. Hy stel hom bekend by sy naam. Hebreeus Saulus, Grieks Paulus, maar hy het 'n naam. 'n naam uit sy afstam, 'n naam uit sy familie uit. Hy is Paulus. Hy is iemand. Hy het 'n identiteit.
Net soos wat u en my name vir ons in werklikheid in ons denke en ons bestaan onsself is. As jy vir 'n oomblik sal indink dat jou naam verander moet word, dat jy 'n ander naam moet hê, jy kan jou dit nie indink nie. Gaan 'n mens 'n lys van name deur, hoef jy nie stip te kyk nie, jou oë kan maar net oor die klomp name gaan. En as jou naam daar is, sal dit uitspring. Jou oog sal dit daar vang. Dis jy. Hy sê, Paulus, ek het 'n naam. Maar hy het ook by God 'n naam. En kyk ons na Openbaring, dan sê die woord vir ons, en elkeen wie God red, en wie God lei vir die ewige lewe, eendag saam met hom, kry 'n nuwe naam. Met ander woorde, hy het ook 'n naam by God. En die woord sê vir ons ook dat niemand ken hy naam nie behalwe God. Paulus, ek is Paulus, julle ken my as Paulus. Mense het gehoor van my as Paulus. God ken hom ook. Die goddelike naam. Van ewigheid af gehad. En dan kom hy en hy sê 'n diensknegt van Jesus Christus. 'n diensknegt, 'n arbeider, 'n slaaf. Daarmee bely hy, ek, Paulus, die ou sondige Paulus, het gesterf. Die eie ek bestaan nie meer. In die ou dae, in die tyd van slawerny, as 'n eienaar 'n slaaf gekoop het, is die eienaar se naam op hom aangebring, of op hom uitgebrand, of hy die naam gedra van die eienaar. En hy het nie 'n wil van sy eie gehad. Hy het geen reg gehad van sy eie. Hy kon nie besluit nie. Hy kon nie sy wil uitvoer. Die besluite is vir hom geneem. En sy Here se wil was sy wil. Die apostel kom hier en hy sê, ek Paulus is 'n diensknegt van Jesus Christus. Ek is sy slaaf. Ek is gekoop. Hy is my eienaar. Sy naam dra ek. Ek het nie meer 'n wil nie. Sy wil is my wil. Sy wil is my lewe. Daarmee sê hy ook, die man wat die vervolging gedoen het, die man wat mense nagejaag het om in 'n gevangenis te werk, die man wat self bygestaan het en aangehits het en goedkeuring gegee het, dat mense doodgegooi word met klippe, die man het gesterf. Hy bestaan nie meer. Hy is 'n slaaf. Hy is 'n diensknegt. En 'n diensknegt van Jesus Christus, die Here. Hy behoort nie aan mense nie. Net so min as wat hy aan homself behoort. Maar hy behoort aan Jesus Christus. Dan sê hy ook 'n geroepe apostel. Apostello, gestuurdes. Hy is iemand net 'n slaaf wat by sy eienaar en onder sy eienaar bly om daar te vertroetel word, versorg te word, of om sommer maar net huis toe te voer. Huis skoon te maak. Hy is geroepe apostel. Hy is 'n gestuurde. Hy het 'n opdrag.
Hy moet uitgaan. Hy moet die wêreld ingaan. Hy moet sy eienaar se naam gaan dra. Hy moet sy eienaar se wil gaan uitvoer. Waar hy ook gestuur mag word. Hy is 'n apostel. Maar hy gaan ook verder en hy sê afgesonder. Afgesonderheid is 'n spesifieke opdrag. Hy is nie 'n handyman nie. Wat alle werkies moet doen nie. Wat 'n klomp los draadjies bymekaar moet bring. Hy is afgesonder met 'n spesifieke opdrag en 'n spesifieke taak. En hierdie taak is om Jesus Christus se boodskap te gaan uitdra. Daarom sê dit ook hier, wat hy tevore beloof het deur die profete in die Heilige Skrifte, dit moet hy gaan doen. Want hy gaan later gaan hy skryf, want ek skaam my nie vir die evangelie nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wie glo. Eers vir die Jood, maar ook vir die Griek. Hy is gestuurde. Maar hy het nie leiwag nie. Jesus is sy beskermer. Jy weet wanneer in die ou dae slawe uitgestuur is van die Heer, is die basis was bekend, dit was gesiene mense gewees. En as daai naam van daai eienaar of daai slaaf is, waar hy ook al gegaan het almal geweet. En dit was die beskerming. Dit was byna soos Mikael, toe die Here vir hom gesê het, hy sê, hulle gaan my doodmaak, hy sê, maar ek sal jou 'n teken gee, dat hulle jou nie doodmaak. Hy is 'n gestuurde wat afgesonder is met hierdie taak. En hy moet uitgaan. Hy moet dit gaan verkondig. Want hierdie boodskap is deur al die eeue deur die profete verkondig en in die skrif gestaan. Maar dit was boodskappe van wat sou kom. Maar nou het dit gekom. So anderswoorde, die apostel se sending en sy afgesonderheid is om te gaan proklameer. Hy is koning. Hy is die verlosser. Hy is die saligmaker. Hy is Here. Hy is God. Want God die Vader het hom gegenereer. Hy het geproklameer as sy eie seun deur die opstanding uit die dode. Hy is die tweede persoon van die drie eenheid, die vlees geword het, die onder ons kom woon het, wie ons sonde op hom geneem het, en daarvoor gesterf en betaal het. Hy is 'n gestuurde, afgesonder, om God se kinders te gaan soek. Hoe gaan hy hulle soek? Hoe gaan hy hulle kry? Wat is die teken waarna hy moet kyk? Sal dit op hulle voorhoofde geskrywe staan? Sal daar 'n ligkrans om hulle hoofd wees dat hulle sal sien? Nee. Dis in die mag van sy baas. Dis in die mag van sy Heer. Hy hoef dit nie te weet. Hy moet die evangelie gaan verkondig, want dit is die krag van God. Hy sal uitgaan. Hy sal vir almal die evangelie gaan verkondig. Daartoe is hy gestuur. Dis nie vir hom om kieskeurig te wees nie. Maar hy weet,
so sy eie ervaring in Handelinge 9, weet hy, dat die Gees van God gaan hom voor. Die Heilige Gees wie uitgestort is op Pinksterdag, die gaan hom voor. Die Heilige Gees is nie net in die woord, in die evangelie wat hy verkondig, maar die Heilige Gees gaan hom op voor in die harte van mense wie God gekies het. Die Heilige Gees gaan hom voor om as ware in diegene se harte ook die magnetiese krag te lê wat aantrek en aanklank vind by die krag in die woord van die diensknegt wat uitgaan. Daarom sou die apostel leer, as hy die woord verkondig, sal baie lag, daar sal geen aksie of reaksie wees nie. En weet nie, as ons gaan na sy lewe, het ons ook gesien, dit het hom nie geplan nie. Ja, hy was hartseer daaroor, as mense die evangelie verwerp het. Maar dit het hom nie moedeloos gemaak. Wat hy geweet, hy is in diens van iemand wie gesag het. Maar hy het ook die wonderlike ervaar, dat te midde van sy tekortkominge, en ons weet nie wat was die doring in sy vlees gewees nie. Sommige bespiegel dat na sy verblinding op die pad na Damaskus, het hy nooit sy gesig heeltemal herwin nie. Ander lei daarvan af, van die briewe wat hy sê vir hom, hy kan kwaai wees as hy skryf, maar wanneer hy voor staan om te praat, dan hy die woorde nie. Het baie gereken dat teenoor Apollos, die orator, was Paulus nie 'n spreker nie, was nie 'n goeie spreker gewees nie. Hy kon die mense beïndruk met sy gesprekke. Dit was van na menslike standaarde van swak gehalte. Maar wat het ook al was, hy het die wonder ervaar, dat in spite van sy tekortkominge, daar onder die mense tot reaksie en aksie kom. Seker ook baie kere mense van wie hy dit nie verwag het nie. Die het tot 'n keer gekom. En dit het hy ervaar. Gemeente van die Here Jesus, as ons bid, ons Vader wat in die hemel is, laat uw naam geheilig word. Laat uw koninkryk kom. Laat uw wil geskied soos in die hemel net so op die aarde. Dan mag dit nie 'n gebed wees om vir ons van God af gerief te vra. Om sy naam te heilig, is om sy koninkryk te laat kom. En sy koninkryk kom, omdat sy wil geskied. Maar hy het nie aan die engele die evangelie te vertrou nie. Die woord sê ons vir ons ook, Hebreërs, dat engele is diensknegte van God, in diens van die gelowiges. As ek onze Vader aanhef bid, dan moet ek sê, Vader van Johan, Vader van Koos, Vader van Piet, van Ans, wie ook al. Want voor God het jy 'n naam. Jy is iemand. Hy het jou gegee en het vir jou laat gebore word binne 'n gesin, 'n pa en 'n ma, binne 'n familie, met 'n familienaam.
Mense ken jou. As mense jou wil roep, roep hulle jou op jou naam. Jou naam is jou handvatsel, waaraan mense jou aandag kry. Maar by God het jy ook 'n naam. Die misterieuse naam wat hy ken, wat hy jou gegee het. So jy bid nie identiteitsloos onsse Vader wat in die hemel is nie. Dis jy wat dit bid. En jy sê ook daarmee, ek is 'n diensknegt. Jy bely ook daarmee, dat jy die Vader in Jesus Christus se diensknegt is. Jy kan nie onsse Vader bid sonder om te bely, ek het gesterf, my eie ek is weg. Ek het geen wil nie. Ek het geen idee van my eie nie. Ek bid nie tot u, dat u my wil laat geskied nie, of dat u uw seun op my wil moet sit nie. Ek bely, ons Vader wat in die hemel is, ek behoort aan u, die ou mense te sterf, ek is 'n nuwe mens. Maar ek bely ook, ek is nie net 'n diensknegt van u, om los taakies rondom die huis te doen. Ek is gestuurde. En ek is afgesonder, ek is geheilig. Met 'n spesifieke taak. Julle sal my getuies wees. In Jerusalem, Judea, Samaria tot aan die uiterste van die aarde. Julle sal dit wees. Soos my Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Is dit nie dalk ons probleem in die kerk? Dat die kerk vir ons as ware 'n huis geword het, waar binne ons sit om 'n klomp los taakies te doen vir God. Om onder die Heer se beskerming veilig te wees. Kerk kan nie kerk wees sonder om gestuurde te wees. Kerk kan nie kerk wees sonder sending wees. Want ek het nie 'n wil nie, dat ek kan besluit, hierdie mense sal God aanneem, en daai mense is nie God se mense nie, los hulle nie. Ek het nie 'n wil nie. U wil is my wil. Ek is 'n knegt. 'n gestuurde met 'n opdrag. Maar my taak en my vel wat ek gekry het, is wel om die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Die boodskap wat God so belangrik ag, dat hy van die begin van die skepping af, van na die sondeval van die mens, dit in die profete laat verkondig het. Noag was ook 'n profeet gewees. Die profete laat verkondig het, ek sal vir jou 'n God wees en jy sal vir my 'n volk wees. Reeds die belofte van Genesis 3 vers 15, hy sal jou in die hartskeen byt, maar jy sal hom die kop vermorsel. Dis wat aan die mense uitgedra moet word. Ek moet gaan om hierdie boodskap aan almal te verkondig. Wie my pad ook al kruis, of dit vriend en of dit vyand is, dit moet verkondig word. Hierdie selfe Paulus, hierdie selfe diensknegt, hierdie selfe gestuurde apostel, hierdie selfde afgesonderde, sy grootste vyand was Rome, die keiser. Want die keiser het homself beskou as God. Hierdie apostel kon nie sê,
Ek wil niks weet van die keiser. Hier die apostel, as jy die brief verder gaan lees, dan sê hy vir die mense, ek het verlang om by julle uit te kom, want hy het nie die gemeente gestig nie. So hy het nog nooit die gemeente ontmoet nie. En hy het 'n verlange in hom gehad om by hierdie gemeente uit te kom. Maar soos hy hier sê, hy is tot nou toe nog verhinder. God het hom teruggehou. Want daar sou 'n dag kom, dat hy in Rome sou kom. Daar sou 'n dag kom, dat hy daar sou kom, as 'n gevangene. Ja, mense het hom gevang, hy het hom beroep op die keiser, en omdat hy 'n Romeinse burger was, vanuit geboorte, moes hy voor die keiser verskyn. Die keiser alleen kon hom verhoor het. Maar hy was 'n diensknegt en 'n gevangene van Jesus. Want dit was Jesus se wil. En so is die apostel na Rome toe. En so was hy onder huisarrest in Rome. Onder die wagte van die keiser self. En God het aan hom die geleentheid gegee om vrymoedig die evangelie in die huis en onder huisarrest te kon verkondig. Mense kon hom gaan besoek het. En die soldate wat hom opgepas het ook gehoor. Net eintlik die keiser op. Of dit vriend en of vyand is. Jy's 'n diensknegt en jy's 'n gestuurde. Jy het nie 'n wil van jou eie, jy het nie 'n boodskap van jou eie nie. Jy's onder dwang. En daar in Rome is hy onthoof. Is hy doodgemaak. En die tradisie van dit sê, dit is omdat Rome soveel keer aan die brand gesteek was. In daardie tyd. En die tradisie van dit sê, dat eintlik was dit die keiser self wat die stad in die brand laat steek het. Van sy waan. Maar om homself vry te kon kry, het hy die Christene daarvoor die skuld gegee. En omdat die Christene die skuld gekry het, om dit te bekragtig en te bevestig, het hy Paulus laat onthoof. Paulus, die diensknegt, die geroepene, die gestuurde, die afgesonderde, het nie eers reg gehad oor die manier van sy sterwe. Of dit gerieflik, natuurlijk sou wees, en of dit bonatuurlik wreedaardig sou wees. Daaroor het sy God besluit. Sy baas. En dit is kerkwees. Ons sê baie keer, maar ek kan nie, ek is nie wat kan praat nie, dis nie in my aard nie. Gemeente van die Here Jesus, hoekom kon hierdie apostel, wat so vry was, deur die mag wat hy gekry het as Farisee, om briewe te kon aanvra en die wêreld te kon ingaan om mense te vervolg? Hoekom kon hierdie apostel, nadat hy ingebreek is en verslaaf is en gebind is, hoekom kon hy met soveel dryfkrag voortgaan as 'n diensknegt? Omdat die spreekwoord sê, wat die hart van vol is, met die mond van oor. Jesus Christus, die Heilige Gees, was in sy hart. Sy Damaskus ervaring was iets geweldigs. En alhoewel hy tekortkominge gehad het, dat hy 3 maal vir God gebid het om dit van hom weg te vat. En hy moes hoor, my genade is vir jou genoeg. Het hy aangehou met 'n
dryfkrag wat onkenbaar is. En 'n dryfkrag wat tot in sy dood in hom gedryf het. Jesus was in sy hart. Is dit nie die rede waarom u en ek as kerk van die Here Jesus nie 'n passie in ons het en nog so geneig is om ons eie wil te wil najag en te wil deurvoer, omdat ons hart nie vol is nie. Ons harte is vol van wêreldse dinge. Ons harte is vol van eie begeertes en drome en ideale. En daarvoor sal ons ons uitgee. Ons sal soggens vroeg in die huis uitgaan en ons sal saans laat terugkom. Ons sal ons vermink werk en bekommer net om dit te bereik, omdat dit ons hart vul. Om enig te kan sê, ek was suksesvol. Maar ons het nie die passie, die soortgelyke passie vir Jesus, vir die evangelie. Want ons hart is nie vol daarvan. En ons hart is nie vol daarvan nie, omdat ons nie die volle en werklike besef het van wie God is, die Vader tot wie ons bid. Sy majesteit en sy heerlikheid. Omdat ons nie 'n besef het en ons harte nie daarvan vol is dat hierdie Jesus wie aan die kruis gesterf het en op die derde dag opgestaan het en opgevaar het na die hemel, aan die regterhand van God die almagtige Vader sit, waar hy die boekrol se seels breek en hy regeer nie. Maar ons harte is ook nie vol van die liefde van God vir ons. Ons het nie 'n ten volle besef van daardie liefde. Omdat ons nie 'n ten volle besef het van wat het gekos en wat gebeur het aan die kruis. Die uitroep van Jesus, my God, waarom het U my verlaat? En net die Heilige Gees kan dit in ons harte kyk. En daarom dat die woord ons ook maan. Jaag die heiligmaking na. Heiligmaking, daai afgesonderd. Bid die Here, die Vader wat in die hemel is, dat hy van ons sal weg van die dinge wat nie by ons hoort nie. Die aardse begeertes wat versameling van goed is waar mot en roes gaan verneem. Laat hy dit van ons wegvat. En bid hom dat hy by ons sal inbring wat hy wil hê. Die oomblik as ons harte gevul is daarmee, dan sal ons monde oop. En dan sal ons ook as ware daardie koue rilling in ons binneste voel wanneer ons bid. Onse Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom. Laat die wil geskied soos in die hemel, net so op die aarde. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Here, vul ons met U heerlikheid. Ons dink vanoggend aan die boere wat vir die eerste keer
'n werklike doodse droogte van jare ervaar. 'n droogte wat in hulle harte kom sit het. En alle bykomstighede uit hulle lewens uitgedring het. En hulle gevul het met 'n gevoel en 'n bewustheid van afhanklikheid. Afhanklik van skenkers. Waar alles afhanklikheid van. Maar omdat hulle daarmee gevul was, het ons gesien die media. Toe daai reën val. Hoe 'n geharde boer en man en pa van 'n huis kan uithardloop en homself vergeet, alle waardigheid, en soos 'n kind in die reën en die water kom na rondloop. Doen dit aan ons. Dryf al die dinge in ons weg en uit, wat nie by ons hoor. En vul ons met daai bewuswording van afhanklikheid, van nietigheid, dat ons ook kan dans, spring en sing en rondrol van vreugde oor die genade en die evangelie. U kom doen as aanbiddingslof, terwyl ons met geloofsvertroue op U wag. Amen. Gemeente, ons het geleentheid om die Here te dien met ons liefdegawes. En ons kan so lank blaai na Psalm 25.